Dit is die derde jaar wat ek betrokke is met Ivory Park en ons betrokkenheid daar. En is interessant vir my elke jaar om die verskillende groepe te sien, want nie een jaar is die groep dieselfde nie. En toch is daar ooreenkomste. En wat ek net weer hierdie jaar sien, die kinders wat verlede jaar betrokke was, is nie noodwendig hierdie jaar weer betrokke nie. En dit is nie om verandering te bring en om groei te bring, moet elke jaar van vooraf weer geïmplementeer word met die volgende generasie, met die volgende groepe, met die volgende generasies wat vir ons kom. So dis nie 'n ding wat net verby is nie. En daarmee gesê, ons kan nie net dink dat dit wat in die verlede gebeur het in die verlede, dit strek nog steeds tot vandag van die ouers af tot by kinders. En dit moet net van vooraf weer aanhoudend geïmplementeer word.